tyd en die hart van 'n jong Samuel om vanmôre weer eens te sê, spreek Here, u dienskneg, u diensmaagd, luister. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek wil hê u moet saam met my lees die van u wat u Bybels gebring het en dit wil doen uit Johannes hoofstuk 8. Ons gaan net 'n kort gedeelte lees. Johannes 8 verse 1 tot 11. My voorlesing is nog uit die ou 1933 vertaling. Johannes 8 vanaf die eerste vers. Dit is oor die oorspelige vrou wat op heterdaad betrap is. Johannes 8 vanaf vers 1. Maar Jesus het na die Olyfberg gegaan en vroeg in die môre het hy weer in die tempel gegaan en al die mense het na hom gekom en hy het gaan sit en hulle geleer. En die skrifgeleerdes en die fariseërs het 'n vrou wat in egbreuk gevang was na hom gebring. En toe hulle haar tussen hulle in laat staan het, sê hulle vir hom, Meester, hierdie vrou is op in daad van egbreuk gevang. En Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vroue te stenig. Maar u, wat sê u? En dit het hulle gesê om hom te versoek, sodat hulle iets kon hê om hom te beskuldig. Maar Jesus het neergebuk en met die vinger op die grond geskrywe. Maar toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste 'n klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hul gewete bestraf, een vir een uitgegaan van die oudste af tot die laaste toe. En Jesus het alleen agtergebly en die vrou wat daar tussen hulle ingestaan het. En toe Jesus hom oprig en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar, vrou, waar is daar die beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sondig nie meer nie. Mag die Here hierdie magtige en geseënde woord aan ons harte seën. Geliefdes, die opskrif van die boodskap wat die Here op my hart gelê het vanmôre is: gooi die eerste klip. Gooi die eerste klip. En ek wil weer saam met u die 7de versie lees. Maar toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste 'n klip op haar gooi. Wie was sonder sonde? Wie van u vanmôre is sonder sonde? God se woord sê, ons het almal gesondig. En dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Daar is niemand regverdig nie, ja, ook nie een nie. Maar my broer en suster, as ons so deur die Christen wêreld kyk, ek het 'n baie ernstige boodskap vanmôre. U ken my geliefdes, ek is altyd ernstig, want die ewige dinge kan jy nie ligtelik hanteer nie. As jy so in die Christen wêreld kyk, dan moet ons erken, as ons eerlik wil wees, dit reën van die klippe. Jy weet my broer en suster, ons pad is nie 'n doodlooppad. Die pad van die Here Jesus is nie 'n doodlooppad nie. Dit is sekerlik die pad wat Golgotha langs gegaan het, die seker. Maar prys die Here, op die derde dag het hy opgestaan. En geliefdes, sy woord wys vir ons baie duidelik
dat hy baie beslis hierdie periode tussen sy eerste koms, sy hemelvaart en sy wederkoms vir ons gegee het as 'n besonderse genade tyd. In hierdie tyd moes daar magtige dinge uitgewerk word, want ook hierdie genade tyd en wanneer hy weer kom, is dit ook nie die einde nie. Ons is op pad na God se ewige toekoms. En daarvoor het God beskik dat daar voorbereide mense sal wees. Ek het al 'n paar keer vir u in die afgelope tyd gesê, ons Christene is geneig om in klein kompartementjies te dink, in klein kompartementjies te beweeg. Ons het baie kerke, ons het baie bewegings, ons het baie idees, ons het baie dogmas. Ons stry hard met mekaar. Maar broers en susters, wat is die geheel patroon? Wat is die geheel tendens? Waar gaan ons heen? Nou ja, dis 'n baie, baie diep onderwerp daardie. Maar in verband met hierdie geleese gedeelte en die boodskap wat ek vanmôre vir u wil gee is, ons weet ook in hierdie gemeente dat Jesus die koning van Israel is. En dat hy die komende koning is om weer eens sy magtige koninkryk op hierdie aarde te kom vestig. My broer en suster, die wat saam met hom sal regeer, en die wat saam met hom in sy koninkryk sal wees, gaan nie 'n sommere klomp saamgeskraapte klomp mense wees nie. Ek glo hulle gaan waaragtige, geredde, wedergebore, veranderde mense wees. Die apostel Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 17, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk dit het alles nuut geword. Soos wat ek ook al vir u gesê het, twee mense het eendag met mekaar gestry. En die een persoon begin nader aan die onderspit delf. En hy sê vir die ander ene, jy moet daarom onthou, ek is 'n Christen hoor. En die ander een sê vir hom, ek is bly dat jy my gesê het. Moes mos nie nodig gewees het om dit te sê nie. Broers en susters, Jesus sê, laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Die hele wêreld moet aan ons kan sien. Ons is nie volmaak nie, daarom kan ons nie die eerste klip optel nie. Ek kan nie die eerste klip optel. Maar nogtans moet daar in my en in u gesien kan word dat ons Christene is. Dat ons kinders van die Here is. Dat my lewe nuut geword het. Nou as ons na hierdie insident kyk, ons ken hierdie klomp fariseërs en skrifgeleerdes. Ons moet baie versigtig wees, geliefdes, dat daar nie dalk van ons eie lewe ook in hulle handelinge en in hulle optrede weerspieël word nie. Hierdie fariseërs en skrifgeleerdes was 'n besonderse tipe. Hulle was vir alle tipe wat na die Babiloniese ballingskap toe hulle teruggekom het, as het ware ook met hulle eie wette en hulle eie reëls opgetree het. Die van u wat op hierdie sake ingegaan het, sal weet dat hulle het ook al eintlik hulle eie Bybel geskryf. En dit is vandag nog so, naamlik die Talmud, wat heeltemal anders is as die Bybel self.
wat hulle nou natuurlijk ook nog, so verder die Oud Testament betref, die Torah noem. Maar is eintlik daar die Talmud wat hulle lewens bepaal het, waar hulle vir hulle baie, baie reëls neergeskryf het, en wat vooral geconcentreer was, met hulle verbuigings daarby, op die letter van die wet, en nie die gees nie. En so het Jesus, omdat hy reguit was, en omdat hy die waarheid was, en in hulle die leuen was, het hulle natuurlijk met mekaar gebots, omdat hy die lig was en hulle die duisternis, het hulle teen mekaar vasgeloop. En so wou hulle die Here Jesus gedurig, het hulle vir hom gedurig slagysters en strikke gestel, en wou hulle hom vang, sodat hulle hom eindelijk, uiteindelijk, kon doodmaak, soos hulle natuurlijk ook later gedoen het. En so was hierdie incident nou vir hulle een ideale geleentheid. Hier was een arme vrou, sy was in sonde vastgevang, my broer en sister. Nou wil hy ons met mooi vanmorgen na ons eie levens kyk. En as ek vanmorgen deur die genade van God kan sê, ek is nie meer in sonde vastgevang nie, dat ek dan kan sê, dankie Here, dis alleen u verlossingsgenade. En daarom behoort ek dan in ootmoed en in dankbaarheid te beweeg. Maar hierdie vrou, sy was een sondares, en sy was een egbreekster. Sy was in daardie opsig waar haar swakheid gelê het, en waarop hulle haar toe ook gevang het, deur baie bande gebind, geliefdes, en deur baie drange gedryf. En hierdie mense het dit natuurlijk geweet, en hulle het natuurlijk was op die uitkyk vir so'n kostbare geleentheid. En hulle het dit ook gekry, en hulle het haar op heterdaad betrap, en hulle haar in haar sonde gevang. Jy kan net sien hoe hulle selfs verlustig het daarin. Hoe baie mense is daar vandag, lidmate van kerke, dat hulle selfs verlustig in iemand anders se val, in stede van liewer saam met daai persoon te ween, en liewer te kyk of hulle nie daar die siel werklik kan uitkry uit die put waarin hy of sy geval het nie. Hulle het haar op heterdaad betrap, hulle haar na die Here Jesus toe gebring, en die Here Jesus gekonfronteer met die wet van Moses, want hulle wou graag hierdie klag teen die Here gehad het, dat die Here Jesus die wet van Moses ignoreer. En hulle sê toe nou, Here Jesus, hier is nou hierdie vrou, ons het haar gevang, almal hierdie is getuies. Volgens Moses' wet moes sy nou gestenig word. Maar wat sê u? En my broer en sister, daar, die Here Jesus toe, op die grond geskrywe. Ek gaan nie daaroor uitwy nie, maar dit gee my hoendervleis as ek daaraan dink. Daar die vinger, niemand het nog kon sê wat hy daar geskryf het nie. Maar ons lees op ander plekke wat daar die vinger geskryf het. Daar die vinger het daar dieselfde wet van Moses het hy op die kliptafels geskrywe. Die wet van Moses wat hulle hom nou mee kom konfronteer. God se woord sê, die vinger van God het dit geskrywe op die kliptafels. Daar was ook een ander geleentheid, toe daar die koning Belsasar homself so verlustig in sy dronkenskap en al daar die dinge en die gouden komme wat in die tempel geroewe was, gebring het en hulle selfs daaruit dronk gedrink het en die heilige voorwerpe van God daarmee onteer het. Ewe skielik toe sien hy teen die muur een vinger skrywe, Meni, Meni, Tekel, Upharsin. Jy is in die skaal geweeg en jy is te lig bevind. En hierdie nacht sal jou lewe van jou weggeneem word. My broer en sister, die vinger van God skryf onverbiddelik. Dink maar daaroor na, maar ek wil verder gaan. Hulle konfronteer die Here Jesus. Hy skryf maar. Ons lees dit net weer. Maar toe hulle aanhou om hom te vra,
7e vers. Het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hul gewete bestraf. Jy weet mos of jy sonder sonde is of nie. Hoe voel ons vanmôre, broers en susters? As dit nie genade van God was nie, was nie een van u en ek vanmôre in hierdie kerk. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hulle gewete bestraf, een vir een uitgegaan, van die oudste af tot die laaste toe. En Jesus het alleen agtergebly en die vrou wat daar tussen hulle ingestaan het. Hy was die enigste een, Jesus, wat sonder sonde was. Hy was die enigste een, my broer en suster, wat die wêreld en vriend en vyand in die oë kon kyk en sê, wie beskuldig my van sonde? Wonderlik, my broer en suster, wonderlike Here Jesus, die enigste mens, wat op hierdie aarde gewandel het, sonder sonde. O, prys sy wonderlike naam. En hy het nie die sonde daar weggegooi nie. Hy met hierdie vrou wat in daardie sonde gevang is, hier is die twee van hulle alleen. Wat 'n plegtige oomblik. En kyk, wat sê hy vir haar? En toe Jesus hom oprig en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar vrou, waar is daar die beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sondig nie meer nie. Ag broers en susters, wat 'n wonderlike woord ook vir u en vir my vanmôre. Wat 'n wonderlike voorbeeld van God se genade. Wat 'n wonderlike voorbeeld van hoe u en ek ook moet optree in hierdie lewe. Hy sê, ek sê jou ook nie beskuldig nie, maar gaan jy en sondig nie meer nie. Ek glo my broer en suster, ons sal eendag, wanneer ons voor die regterstoel van God staan, glo ek, sal ons daar die vrou ontmoet. Maar as die Here Jesus nou te velde moes trek teen daar die vrou, en vir haar gesê het, ja, jou slegte vrou, sien jy nou wat met 'n mens gebeur, as jy sonde doen, want sonde is sonde, my broer en suster, en nêrens praat die Here sonde goed nie. Maar hy sê vir hierdie vrou, ek beskuldig jou ook nie. Gaan en sondig nie meer nie. Is dit nie 'n wonderlike genade woord nie? My broer en suster, is 'n woord van genade en van barmhartigheid. Nie altyd baie kragtiger as 'n woord van beskuldiging nie. Kom, laat ons werklik in Jesus se voetspore wandel. Kom ons kyk 'n bietjie meer na wat ons Here Jesus gesê het en wat sy houding is. En geliefdes, hoe u en ek, onthou, ons is op pad na die ewige bestemming. Die duisternis, die chaos, die opstande, die brandstigting sal nie vir altyd duur nie. Ons dank God, dis maar die tekens van die einde van die eeuw. Die son van geregtigheid sal weldra verrys met heling in sy vleuels. Die koning kom in sy majesteit en sy heerlikheid en hy kom droog al die trane af. Hy kom neem al die verwoesting en die ellende weg. Maar u en ek moet saam met hom in daardie koninkryk regeer. Ons moet ook daardie gesindheid van die koning hê. Kom ons kyk 'n bietjie meer na sy gesindheid ook uit sy ander woorde en dan gooi ons weer, laat ons weer die woord, die soeklig op ons eie lewens gooi. Hier in Matteus 9, waar die Here Jesus vir Lewi die tollenaar geroep het, o, was die fariseers vir Jesus net so kwaad. Ons lees hier uit Matteus 9 vanaf die 9de vers. En toe Jesus daar vandaan verder gaan, sien hy 'n man met die naam van Matteus by die tolhuis sit. En hy sê vir hom, volg my. En hy het opgestaan en hom gevolg. Ek wil net hê, u moet na iets moois kyk hierso. Hierdie tollenaars,
was 'n verachtelike tipe. Die volk het die tollenaars gehaat, want die tollenaars het hulle afgepers. En die tollenaars het baie ryk geword uit die ellende van die volk. En hy was verag deur die volk. Maar wat maak Jesus? Jesus kom by hom. Jesus kapittel hom nie eers nie. Jesus sê hom nie eers sleg nie. Jesus sê nie vir hom, jou slegte tollenaar, jy steel die mense se geld, jy pers die mense af, jy is kop in een mis met die Romeine, met die onderdrukkers. Nee, Jesus loop by hom verby en hy sê, volg my. Hy broer en suster, ek sal vir u nog iets meer net nou uitbring, maar laat ek dit vir u sê, en ek is daar seker van u sal met my saamstem. Daar is aspekte in elkeen se lewe, party meer, party minder, waar jy jouself verag vir jou sondige lewe. As jy die ware God saad in jou hart het en jy lewe nog in sonde, weet jy, jy doen sonde. Jy weet, jy doen verkeerd. Maar dan hou jy nog aan, soos daardie vrou ook in die egbreek. En seker, soos Matteus, ek kan dit baie duidelik sien hieruit. Hy het hom selfseker verag, maar ai, daar die baie geld en die posisie en die invloed en die gemak en die geriewe wat daar die baie geld vir hom gebring het, het daarom 'n baie groot vat op hom gehad. En die gevolg is, al het sy gewete om hier binnenkant gebyt, het hy tog nog aangehou, want hier was mos hierdie mag van die weelde wat die geld bring. Maar toe die stem van Jesus na hom toe kom, en Jesus vervloek hom nie, hy verdoem hom nie, hy sê hom nie sleg nie, hy sê, volg my. Toe daar die selfde leef, daar selfde Matteus, toe los hy al daar die rykdom van hom net so. Net so! En hy volg hom, en as hy verder lees, dan sal hy sien, as hy in Matteus 10 lees, dan sal hy sien, hierdie leef, hierdie Matteus, sy naam, is onder die 12 apostels. Hy het een van Jesus se apostels geword. Hierdie man wat so 'n gruwelike, oneerlike lewe gelei het. Maar kom ons kyk wat maak die fariseërs. En kom laat ons kyk of daar nie miskien baie van die fariseer baie keer in u en in my lewe is nie. En terwyl hy in die huis, o ja, onthou nou vers 9, en hy het opgestaan en hom gevolg. Vers 10, en terwyl hy in die huis aan tafel was, kom daar baie tollenaars en sondaars saam met Jesus en sy disippels aan tafel. Leef het natuurlik baie vriende onder die tollenaars en die sondaars gehad. Hy was mos 'n uitworpeling. En toe die fariseërs dit sien, die regverdiges dit sien, sê hulle vir sy disippels, waarom eet julle meester saam met tollenaars en sondaars? Maar toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is, maar gaan leer wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie, want ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Ek wil vir u vanmôre sê, my broer en suster, kom ons wys 'n bietjie meer barmhartigheid in ons lewens. Veral ons, en ek praat met myself ook, my broer en suster, ons wat die Here liefhet, wat sy woord liefhet. Ek sê nie vir een oomblik, geliefdes, dat ons die standaard moet verlaag nie. Ek sê vir geen oomblik dat ons sonde moet goed praat nie. Maar ek sê, kom ons wees 'n bietjie meer barmhartig met mekaar. Kom ons wees 'n bietjie meer barmhartig ook met die sondaar. Want ons het ook gesondig. En ons is nog steeds nog nie volmaak nie. Ons vergelyk dit met Micha 6 vers 8. Hierdie wonderlike woorde waar die Here deur die profeet hierdie woorde sê. Hy sê, hy het jou bekend gemaak, o mens, wat goed is. En wat vra die Here van jou anders as om
recht te doen, liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God. Wat vraagt die Heere van die mens? Net drie dinge. Om recht te doen, liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God. Die Engelse King James sê, to do justly, to love mercy, and to walk humbly with thy God. Om genadig te wees. Genadig te wees teenoor andere wat miskien nie so goed doen soos u en ek nie. Ons kyk na Matteus 23 en vers 23. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinsdes? Geveinsdes. Want julle gee tiendes van kruisement en anijs en koriander en julle laat na die swaarste van die wet, die reg en die barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge behoort julle te doen, sonder om die ander na te laat. Daar is niks verkeerd met die tiendes van anijs en koriander en kruisement nie, dis ook nodig, maar moenie die ander nalaat nie, die swaarste van die wet, die reg en die barmhartigheid en die trou. Geliefdes, soos ons alreeds gesien het, Jesus het gekom om sondaars te red. Jesus het nie gekom om regverdiges te red nie, want hulle het sy redding nie nodig nie. Maar ongelukkig bestaan daar nie sulke mense. So ons het almal die Here nodig. Ons het hom nodig. En omdat ons hom nodig het, moet ons ook barmhartig wees teenoor mekaar, wanneer die ander fouteer. Kom ons kyk nog na 'n paar meer van Jesus se woorde. Ons kyk hier in Lukas 5 vers 32, sien ons hierdie woorde. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Dis natuurlik dieselfde as Matteus 9. Ons kyk na 1 Timoteus 1. Kom ons kyk wat sê Paulus. 1 Timoteus 1 vanaf die 12de vers. En ek dank hom wat my krag gegee het, Christus Jesus onse Here, dat hy my getrou geag en in die bediening gestel het, my wat vroeër 'n lasteraar en 'n vervolger en 'n geweldenaar was. Maar aan my is barmhartigheid bewys, omdat ek dit onwetend gedoen het in ongeloof. En die genade van ons Here Jesus was baie oorvloedig met geloof en liefde wat in Christus Jesus is. Dit is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. In Lukas 9 lees ons hierdie woorde in die 54ste vers. Lukas 9 vers 54. Dit is nou ook hierso waar, toe die Samaritane nou vir Jesus nie wil ontvang nie, toe wou hier van die Here Jesus disipels sommer kom, laat ons vuur uit die hemel uit laat kom. Here, laat ons hulle sommer almal verdelg, want is daarom verskriklik dat hulle nie vir u wil ontvang nie. Vers 54, en toe sy disipels Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle, Here, wil u hê ons moet sê dat vuur van die hemel afdaal en hulle verteer, soos Elia ook gedoen het? Maar hy draai hom om en bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoe danige gees julle is nie, want die seun van die mens het nie gekom om die mense se siele te verderf nie, maar te red. En hulle het na 'n ander dorp vertrek. Liefdes, ek dink ons sal elkeen van ons moet bely dat daar een of ander tyd in ons lewens was dat ons ook gesê het, Here, as ek tog nou maar net die mag gehad het om vuur uit die hemel uit te laat kom, dan sal ek daarom nou hierdie een of daardie een verdelg het. Is verskriklik, geliefdes. Die Here sê nee. Die seun van die mens het nie gekom om dit te doen nie. Hy gaan dit doen. Hy gaan dit doen wanneer hy kom. Maar vir hierdie 2000 jaar, hierdie tyd, my broer en suster, van vervolmaking, van voorbereiding, vir daardie heerlike koninkryk, is dit nie die metode nie. Die metode is barmhartigheid
en genade. En nou wil ek vir u die volgende ding sê, my broer en suster. Wat u ernstig oor moet nadink. Ek is baie ernstig oor hierdie dinge, omdat ek glo die Here gaan 'n volmaakte gemeente kry wanneer hy kom. Dit lyk nie vir my of dat baie gaan wees nie. Maar sal ons nie daarna strewe om deel daarvan te wees nie? En dit is my volgende woord wat ek wil sê. Miskien sal dit hard klink. Maar ek glo, u sal dit ter harte neem. Dit lyk vir my, of nee, dit is verkeerd. Laat ek dit so stel. God vergewe. Maar dit lyk vir my, of ons nie vergewe nie. Jy weet, iemand kan 'n groot oortreding ondergaan. Soos hierdie vrou wat in overspel gevang is. Dis 'n afskuwelike en 'n verachtelike daad. Is dit nie waar nie? Maar Jesus het haar vergewe. En broer en suster, laat iemand nou van ons 'n bietjie in so 'n soort van 'n sonde val. Sal ons ooit daai persoon vergewe? Sal die gemeente ooit daardie persoon weer ontvang na belydenis en na regstelling en hulp? Sal ons ooit daai persoon weer ontvang as een van ons? Die Here doen dit, maar dit lyk vir my ons doen dit nie. So maklik sal jy 'n gefluister op een of ander manier van daai persoon hoor. Jy moet al versigtig wees vir hom, al versigtig wees vir haar, en dit en dat en so aan. Mag die Here ons aanspreek vanmôre, geliefdes. As die Here vergewe, wie is ons om nie te vergewe nie? Die Here Jesus gaan na daardie vrou by die put, waar ons broer, hy is ook vanmôre na verwys het, wat ek 'n tyd gelede ook genoem het in my boodskap. En vir my word dit elke keer wonderliker. Daardie vrou was daarom 'n slegte vrou. Sy het met die hoeveelste man het sy saam gelewe en jou werklik waar die Here Jesus loop op die hitte van die dag. Daardie lang end om daardie vrou by die put te gaan ontmoet. Om aan daardie vrou se diep sielsbehoefte te voldoen. En luister, ek lees net vir u hierdie twee versies uit daardie ontmoeting. Dis Johannes 4. Verse 17 en 18. Die vrou antwoord en sê, ek het nie 'n man nie. Jesus sê vir haar, jy het reg gesê, ek het nie 'n man nie, want jy het 5 mans gehad. En die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Dit het jy met waarheid gesê. Met andere woorde, kom ons bring dit in die moderne konteks. Die man wat jy nou het, leef jy maar net mee saam. Jy is nie eers getroud. Dink ek het vanoggend oor die koms van die koninkryk gehoor van syfers wat hulle genoem het volgens census. Hoeveel pare daar vandag in ons land saamlewe wat nie getroud is. Dit is skrikwekkend. Wat gaan ons met daai mense maak, my broer en suster? Wat gaan u met sulke mense maak wanneer jy hulle eendag ontmoet? Ek praat dit nie goed nie, dis sonde. Jesus het nie hierdie overspel van hierdie vrou goed gepraat nie, dit was sonde. Maar, hy het gesê, gaan, ek veroordeel jou ook nie, gaan en sondig nie meer nie. Wat gaan ons met hulle maak? Gaan ons hulle vir die Here wen? Of gaan ons hulle vermy soos iets wat aansteeklike siekte het? Wat gaan maak ons met die sonde van ons volk, my broer en suster? Want ons volk is in 'n verskriklike toestand van sonde. Daar's geen twyfel daaromtrent nie. Hoe gaan ons dit hanteer? Kom ons hanteer dit soos Jesus dit gehanteer het. Kom ons kyk wat sê die apostel Paulus. Wees nog 'n oombliekie geduldig met my geliefdes. Ek het nog iets om vir u te sê wat u ernstig oor moet nadink. Kyk wat sê die apostel Paulus hier van die Korintiërs in 1 Korintiërs 6. Verse 10 en 11. Hy sê dit. Hy sê, moenie dwaal nie. Geen hoereerders
of afgodedienaars, of echtbrekers, of wellustelingen, of sodomieten, of dieven, of gierigaards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rovers, zal die koninkrijk van God beërven nie. Moet nie dwaal nie, daar is geen twijfel daar omtrent. Maar kijk wat sê in die 11e vers. En dit was sommige van julle. Hy sê dit vir die Korintiërs regheid. En dit was sommige van julle. Maar julle het jou laat afwas. Maar julle is geheilig. Maar julle is geregverdig in die naam van die Here Jesus en deur die Gees van onze God. Ja, my broer en suster, al hierdie mense kan die Here reinig, kan die Here heilig, kan die Here afwas, kan die Here skoonmaak en die Korintiërs was een voorbeeld daarvan. Ek wonder, geliefdes, as ek nou neem, hy sê, dit was sommige van julle, ek wonder of daar van hierdie, sê nou maar, kom ons neem nou die ergste, ek dink miskien die afskuwelijkste sonde van alles, sodomiete, en hoe neem dit vandag nie toe nie? En hoe kom die oordele van God, wat hy ingebouw het in die mens, die vandag op hierdie mense met hierdie herpes en hierdie AIDS en hierdie siektes wat hulle begin kry nie, want dit is sonde, die loon van die sonde is die dood. Sonde is sonde. Maar van hierdie sodomiete, Paulus nie dalk een van hulle een ouderling gemaakt nie. Sal ons om een ouderling maak? Nee, nooit. Nie onder ons, volgens ons optrede nie, maar is ons reg. Hoe reerders van die mense, maar julle het julle laat afwas. Julle is gereinig, julle is geheilig. En as hy dan gereinig en geheilig is, moet ek om dan nou nog as 'n hoereerder of 'n sodomiet of wat ook al behandel? Maar broers en susters, ek sien my tyd begin vinnig uitloop. Laat ek 'n bietjie nader kom aan u en aan my. Ons ken nie mekaar nie, nie so ten fyn besonderhede nie. Kom ons neem aan, geliefdes, dat daar nie een van ons vanmôre, kom ons neem aan, nie een van ons ooit skuldig was aan sodomie, of aan hoerery, die groot en die gruwelike sondes, soos ons dit kategoriseer, maar is dit al wat dit genoem word, kom ek haal vir u net een hier uit, en kyk of ons 'n klip het, om te gooi. Saam met die sodomiete, saam met die hoereerders, saam met die afgodedienaars, saam met die egbrekers, ek kyk nou na 1 Korintiërs 6 vers 10. Saam met die wellustelinge, saam met die sodomiete, saam met die diewe, saam met die gierigaards, saam met die dronkaards, ook die kwaadsprekers. Ook die kwaadsprekers. Broers en susters, hoeveel verskriklike kwaadsprekery gaan daar nie aan in mense se lewens nie? En as jy mooi hierdie kwaadsprekery gaan analiseer, sal jy sien, dis nie net skindery nie. Dis nie net agter die rug pratery nie. Kwaadsprekery van watter opsig, al het daai persoon ook regverdiglik, daardie vrou het regverdiglik egbreek gepleeg, hulle is allemaal getuies, dit was waar. Maar broers en susters, as die Here nou vergewe het, dan mag dit nooit eers weer van haar genoem word nie. As dit weer van haar genoem word, is dit kwaadsprekery. As ek een of ander plek gestruikel het, en wie van ons struikel nie? As u een of ander plek nie die mas opgekom het nie, en wie van ons haal altyd die kerf, dan mag ek of u nou nie weer daar die ding waar daar die ene nou nie oor die dwarslat gekom het, weer herhaal nie. As ek dit doen, is dit kwaadsprekery. En u weet, dit is amper 'n siekte. Weet die kwaadsprekery is 'n siekte.
soos hoerery of enig iets. Daar kom 'n ding oor jou. Is amper asof jy 'n onwillekeurige drang om dit of dat van iemand te sê. Moenie vir my sê, jy is nie daaraan skuldig nie, of dit vat nie aan u nie. Maar die kwaadspreker word genoem saam met die sodomiet, saam met die egbreker, saam met die hoereerder. Ons kyk 'n bietjie na 1 Korintiërs 5, vanaf die 9de vers. Ek het julle in my brief geskrywe om julle nie met hoereerders te vermeng nie. Dit wil sê, nie die hoereerders van hierdie wêreld of die gierigaards of rowers of afgodedienaars in die geheel nie, want dan sou julle uit die wêreld moet uitgaan. Maar nou skryf ek aan julle om julle nie te vermeng met iemand wat al staan hy as 'n broeder bekend, 'n hoereerder is, of 'n gierigaard of 'n afgodedienaar of 'n kwaadspreker of 'n dronkaard of 'n rower nie, want so iemand met so iemand moet julle selfs nie saam eet nie. So God se reëls is streng, broers en susters, te midde van die genade van die Here. Dit beteken iemand wat in die gemeente is, wat as 'n broeder bekend staan, maar nog aangaan met sy sonde. Onthou, Jesus het vir hierdie vrou gesê, ek veroordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. Maar as ek nou 'n broeder of 'n suster geword het en ek hou aan met my sodomie of my egbreek of my hoereerdery of my kwaadsprekery, sê Paulus, dan moet jy nie eers saam met so een eet nie. Jy moet hom dan afskei. En jy moet natuurlik op jouself let dat jy nie ook dieselfde ding oortree nie. Ek het gevind baie keer, soos ook met hierdie klomp fariseërs, dis juist die wat skuldig is, wat so hard is op die ander ene. Die ene wat besef, ek is 'n sondaar, gered uit genade, is baie genadig teenoor iemand anders. Geliefdes, menige sondaar is vasgevang in sy sonde en wag vir die genade woord. Kom ons betoon 'n bietjie meer genade. Kom ons wees 'n bietjie stadiger om die klip op te tel en om te gooi. Kom ons wees 'n bietjie stadiger om die vinger te wys en die oordeel uit te spreek. Dit is vir my so pragtig in hierdie 2 Korintiërs hoofstuk 5 waar die apostel Paulus skrywe daarvan op die 17de vers. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. En dit alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus en ons die bediening van die versoening gegee het. Weet jy, broers en susters, ons as kinders van die Here het die bediening van versoening van die Here ontvang. Hoeveel van ons tree op as versoenaars? Hoeveel van ons sal liewer probeer om die wond te genees as om hom verder oop te krap? Ons het die bediening van versoening, want God het ons met homself versoen deur Jesus Christus ons Here. Ons gaan vanmôre aan hierdie nagmaalstafel sit omdat die Here, die Almagtige, die reine, die regverdige, homself met u en met my kom versoen het, deur sy eie seun sonde te laat word, sodat u en ek die geregtigheid van God in hom mag word. O broer en suster, kom ontvang vanmôre die bediening van versoening. Kom ontvang vanmôre die bediening van genade van die Here. En dit wat jy ontvang het, gee dit ook vir ander. Kom ons wees genadig teenoor mekaar. As ons dan sien dat iemand volgens ons doen nie reg nie,
Kom laat ons dan met mekaar daaroor praat. Kom laat ons saam met mekaar daaroor bid. Maar moenie laat ons mekaar met 'n klip gooi nie. En die Here sal ons genadig wees en die Here sal vir ons nog meer gebruik as ooit tevore. In Jesus naam. Amen. Prys die Here.